Dit is vandag Hemelvaart en ons weet, meeste van ons weet Jesus het op hierdie dag opgevaar hemel toe, maar ons weet nie wat partykeer om verder daarmee te maak nie, nê. Nou, 'n baie slim kollega van my verduidelik altyd so, hy sê Jesus het basies opgegaan na die troon toe. Dis amper soos 'n troonbestuiging en van daar regeer God en Jesus oor hierdie koninkryk, hier waar ons is. En dan sê Jesus ergens maar hy gaan om plek voor te berei vir ons. Ergens lees ons dat God sê die huis van sy Vader het baie kamers, baie plek vir al die diverse mense wat ons is. Dit is my so mooi beeld en as ons nou dink oor hoe hierdie hemelvaart, wat het dit te doen met ons ouerskap? Nooi dit ons dalk om dieselfde, kom ons sê, spaciousness, dieselfde ruimte skeppende hart teenoor ons kinders te hê as wat God teenoor ons het. Hoe lyk dit met ons kinders? Ek hoor iemand wat 'n ouerskap guru is wat sê in hulle huis is alle emosies welkom, maar alle gedrag is nie noodwendig welkom nie. So jy mag kom sê hoe jy voel en wat met jou gebeur, maar jy kan nie die spasie vir iemand anders kom belemmer of onveilig maak nie. En iemand anders gee weer hierdie mooi voorbeeld. Hulle sê in plaas daarvan dat jy heeltyd vir jou kind sê wat om te doen, so 'n opdrag gee, gaan ruim jou kamer op, gaan borsel jou tande, eet nou jou kos. Moet ons eerder net dit wat ons raak sien, net die probleem weer vir hulle gee. En gee hulle die spasie om self by die oplossing uit te kom. Soos, "Jesus, ek sien jou kamer is baie deurmekaar." Of ek sien jy het nog nie jou kos geëet nie. Of o, ek sien jy het nog nie aangetrek nie, jy's nog in jou pyjamas. Hulle weet wat om te doen. Dalk so bietjie hulle ook vertrou. Kom ek bid vir julle daarvoor. Here Jesus, baie dankie vir die spasie wat U vir my en vir almal van ons gegee het om te kan wees wie ons is. Help ons om dieselfde spasie vir ons kinders te skep, dat hulle weet dit wie hulle is en hoe hulle is, is reeds genoeg en is reeds mooi, ook vir U. Amen.